Here baie welkom allemaal in die huis van koning Jesus. Amen. Is ons opgewonde vanmorgen? Ja. Prijs die Here, ons leef, ons het nog een kans om iets vir die koning te doen. Halleluja, prijs die Here. Baie welkom elkeen. Kom ons staan op en sing ons gauw vir Broneel. Hy het vir u, prijs die Here. Halleluja. Kom ons sing gauw vir hom. Laat je niet zingen, o naam, die grenzen die onoverstraalt, die van bevelende verschiet. Waar je niet zingen, waarom gebied, je hebt ons voor die zin van die Heere gebied oor my boete, Heere Jesus. Hou ons stuif vast, sy en sy hele huis gesin, in Jesus naam. Amen en amen. Prijs die Heere. Broneel, omdat jy vir jare het open vir ons met gebed is. Prijs die Heere. Baie dankie Heere, dat ons in die teenwoordigheid voor die Vader kan staan en sê, Jesus is ons redder, ons verlosser, ons zaligmaker, is gister, vandag en morgen precies diezelfde. Baie dankie Heere dat u duidelijk in ons levens werk. Baie dankie dat ons kan bid vir enig iets wat ons begeer. U woord sê, lê dit voor my neer. Ek sal jou help en as jy kennis kort sê vir my, ek sal dit vir jou gee. Dankie Heere dat ons as gelowiges by mekaar kan kom. Dankie vir ons samesyn omdat ons een van hart en een van geloof is. Ons bid vir die diens vanoggend, vir die woord Here, dat hy dit in elkeen se hart lewendig sal maak. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Prys die Here, prys die Here. Kom ons staan op, geliefdes, dat sing ons lekker saam, tot eer van koning Jesus. Halleluja. I'm not afraid.
Loof hom vanmôre, prys hom vanmôre, wil ons weer lof, hy is die
Sujanda, Rikanda Basianda Basiti. Sê die Here vanmorgen vir jou Rita, die hart oor die woord van die Here. Jy het gesê, Here God, hoe gaan ek het maak? Mense verstaan nie. God sê, ek weet. Ek ken jou hart, sê die Here, ek ken jou versigtiging. God sê vanmorgen oor die woord van die Here, soos jy by jou man staan, 1000 maal meer, sal ek by julle as huisgesin staan. Sê die Here vanmorgen, sê die Here vanmorgen vir Johannes die hart oor die woord van die Here. Jy dank ook, Here, alle mense kla en sê hierdie behandeling, maak hulle op. Die Here sê, as ek nie met jou was, die wat jy net jou op, sê die Here. God sê, ek hou jou in die holte van my hand, sê die Here. God sê, ek het behaas, sê die Here. God sê, vanmorgen oor die woord van die Here. Jy sê, hoekom het hierdie ding my pad langs gekom? Dis ons die duivel wat het gebring het. God sê, nee, my kind, oor die woord van die Here. In hierdie situasie is ek daar om julle te versterk, om julle nuwe salwing te gee, om julle oë van alles af te kry, en julle oë op my te kry, sê die Here. God sê, elke tree wat julle loop, ek is met julle, sê die Here. God sê, het ek aan u gesê, julle siekte is nie tot die dood nie, sê die Here. God sê, vanmorgen julle tweetjies, ons julle gemeente, kan ons nie hierdie saak voor die Here sit vanmorgen, en sê, Here, ons rol dit weg. Soos ons nou gesing het, ons rol dit weg, Here. O, in Jesus naam, hier die siekte, ons rol hom weg. In Jesus naam, ons verklaar genesing. Ons roep genesing. Amen. Oor my boete uitversterking. Vir sy vrou en sy dochter. In Jesus naam. Die sande, sê die Here, sê jy nou, jou hand op jou man sê. Toe leek my hand op jou Rita. Jy het ook gesê, Heer, ek het nooit gedink. Ek sal het maak het. Want ek het hom so innig lief. God sê vanmorgen, jy sal het maak, my kind. Wie laag aan my voete. En ek sal jou deerdra. Sê die Heer vanmorgen vir jou Annieke Minnaar. God sê vanmorgen, ek het baie meer vir jou in pak. God sê vanmorgen oor die woord van die Heere. Ek wil my sien oor jou gebied, sê die Heere. God sê, jy het ook gevrees en gesê, Heere, die hek is toegemaak, die deur is toegemaak, God sê, ek het die hekke vir jou opgemaak. Sê die Heere van die leerskaar, sê die Heere vir jou vanmorgen. Sanda wat sê, Anda. God sê, nog jare, sal jylle soos saam. God sê, jylle het oud geraak, oor jylle ware liefde gekry het. God sê vanmorgen, dit kom uit my hand uit, sê die Heere. God sê, wees lief vir mekaar. Verdra mekaar, sê die Heere. God sê vanmorgen, hoor die woord van die Heere. Ek draai my aangezicht na jou toe. Seeninge op seeninge, sê die Heere. God sê, hierdie was van nog die wegspring, my boete. Sê die Heere van die leerskare vanmorgen. Sê die Heere vir jylle tweetjies vanmorgen. O, my arm het nog nooit te kort geraak, en my oor het nog nooit te doof geraak, om na julle geroep te worden. God sê, hou aan jou roep, hoe nie moeg word nie, sê die Heer, want ek kom weer, sê die Heer. God sê, ja, elke traan het nie gestort het, ek het het opgevang, sê die Heer. God sê, vanmorgen oor die woord van die Heer, hoef jy te vrees nie. Kijk veilig by my, sê die Heere. Dankie, Heere. Sê die Heere, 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 want in die hoekom, het pas, sê die Heere, vanmorgen vir jou om nie,
Door die woord van die Heere. Daar is baie mense wat so gespaard weer voor die net, wat so verdrukking weer gaan. En daar eie familie met ons. Ja, dit is ons nou. Ja, God is nou in die woord van die Heere. En nou, van die woord van die God is niet die toelang. Dat jullie goed spelen, maar dat is van mij en jullie. Zoek mijn leren om te voeren. Ik ook in die stil met de leer van te vlaan, maar die grijsharen komt weer. Maar God is van horen hier. Het God is erbij te kijken. Ik heb die werk van die leer. God is van horen voor je blijven. Spel van je. Net van die vijf op de vijf van die vijf van de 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 vijf. Die wil je naar huis zien. Die ook anders blijven niet. Maar die huis van die werk, dat je een sterk kan worden. En ik ga. En ik zal het doen. Steen die werk. Wordt je gehoord dat die laatste van die laatste dag. Kom ons doen wat ons kan. Voor koning Jezus. Wordt je gehoord. Ja, je zei al niet wel niet voorbij. Maar wordt je gehoord dat het kan niet worden die jongste. Wordt je herinnerd me. En saam met julle die Heere prijs. Want hulle gaan sê, ons sê niks wat ons te loos mag, sê die Heere van die leerskare vanmorgen. Die Heere vanmorgen, die Heere van, dan was die Heere onwankelbaar. En ek maak vir jou weg, waar daar geen weg is nie, sê die Heere van die leerskare vanmorgen. Die Shandabashi, Andabashiki. Roek aan de basie, aan de basie. Bespreisie. Halleluja. Halleluja. Sister Selma, sê hulle moet kom hier uit die woord vir hulle. Bespreisie, Heere. Halleluja. Halleluja. Bespreisie, aan de basie, aan de basie. Jesus. Halleluja. Rik aan de basie, aan de basie. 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 Halleluja. Dat is een hele goede. De woord van de Heer. Dat is een hele nieuw stare terugkomt. Voor twee nieuwe omstandigheden nog. Dat is omstandigheden groter en groter. Kan ons hier al een klap geven vanmorgen? Halleluja. Er is daar iemand wat de getuie heeft vanmorgen. Tot eer van de Heer. Halleluja. Prijs Jezus. Halleluja. Ek wil net vanochtend alle lof en die eer aan die Heer gee. Julle het my verlede week gesien. En ek het voor dit, het ek twee, het seker twee weke het ek plat gelei wat ek nie kon loop of ek kon
beweeg, maar met bitter baie moeite en baie pijn. En ek kan net sê, prijs die Here. Julle sien hoe lyk ek vandag. Prijs die Here. Al wat ek kan sê. Prijs die Here. Ek gaan gauw iets sê. Ek dink die laatste keer ek met die Arabie praat oor. Ek praat sê, dan is jou getuie praat. Niekie op een dinsdag afval, vir zondag moet sy werk. En sy sê, ek gaan vir sê, sy wil jou vir zondag werk nie, want dis haar, ja, vorige dag waar. Ik ben blij met jou bij de podcast en dat je ook maakt het de zondag af. Ja, ja, ja. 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 Ja, en sê, Heere, vandag is het iets nie. Weet jy wat, is een lucky pack, jy maak om elke oogend koop, en jy krijg elke oogend een nieuwe geskenk van die Heere. Ja. Dit is so, dank jy. Sy weet nog een van die lucky pack, wat nie my sak in die prijs. Halleluja! Prijs die Heere. As die Heere aan jou kant is, kan niks tegen jou wees. Ik wil interessant vertel wat hierdie week en gister gebeur het. Ek wil twee bees verkoop, ek bel hulle wie by Mamesbury, ek wil hoor hulle die bees sê, hulle sê nie die bees is vet genoeg nie. Oh. Ek bel vir Koos op Klee William, hy sê ja nee, jy kan hulle stuur. Nou verlede jaar het ek ook by besoek wat ek een billiekie by wil koop, en hy het gesê ek kan einde januari kom, dis nou gister. Ek sê vir Kikkie, dis nou interessant, nou kan ek sommer my geld by die ou loop haal, en dan besoek ons die ou, ons het nou een trip. Klink mos, het is net lak, nie. Klink mos, hier is die lakkie, hoe is die lakkie, die heren beplan het so. Ja, geval, toe ons so en toe reis, sê Kikkie, wat denk jy, ga jy vir die bees kry? Sê man, ek het gereken so tussen 8 en 9000 rand te bees. Ek kan uitwees, man. Sy sê, maar sy het gebid vir 16000. Vir die tweede. Ons kom maar ook en sê, jongie bees, baie mooi uitgeslag, 16.500. Nou rui ons af, na die auto wat ek die bees by moet loop koop. Ons die billetjies nie kraal, toe ons daar aankom, toe sê, jy onthou die witte, het ek jou gesê, is iemand anders in. Want hy is groter as die ander, hy is ouer gewees, ek sê, ja, ek weet van hom. Hy sê, en jy onthou, ek het jou gesê, die ander witte hou ek vir myself. Ek sê, ja, ek onthou dit. Hy sê, so jy kan, daar is nou nog van ander mense, maar daar is twee rooies, ek kan nou van hulle kies. Nou kyk die billetjies deur. Maar daar is iets in die wit billetjie van hom wat my roer. En ek sê vir hom, Richard, hoekom kan ek die witte van jou koopie? Hoe kyk hy so rond? Wil jy hom hee? Ek sê ja. Hy sê ok, jy kan hom vat. Maar nou het ek klaar staan en kyk, hy gaan my so 14,000-15,000 rand vraag. Ek sê, wat gaan ek jou betaal? Wat moet ek jou betaal? Hy kyk nie na my nie, hy kyk so na die bees, hy sê, ek het laas jaar, wanneer was jy laas jaar hier? Ek sê 16 oktober, ek het in my boekloop kyk wanneer ek hier was. Nou toe te kom ontmoet, nou die ouwe is al so 77. Hy sê, en toe het ek vir jou gesê, ek wil jou help. Wow. Jy kan my 9000 rand. Wow. Mooi man. Ek sta daar, ek is heel verbaas, ek kan nie gepraat. Dis stom. Hy sê, nou, het jy wa? Ek sê nie. Hy sê, het jy bakkie? Ek sê nie. Ek wil hem toe sê, wat ek het, maar ek los toe maar. Sy sien sê, pa, maar vraag die oom iets bij, en vat ons die bil weg, en vat ons om jou motorfiets, Citrusdal toe, en als ek een goed. Wow! Hy sê, ek gee my 9500. Wow! Mooi man! Ek sê, jessie, baie dankie, maar ek dink by myself, jess, maar die Heere is hem nou om my kant, ek moet nou druk nou. Ek sê, maar ek het nog een vraag. Hy sê, wat is dit? Ek sê, ek wil die rooi bil ook hee. Hy sê, wie die rooi bil ook hee? Ek sê, ja. Hy sê, vat om jong. Mooi man, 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 mooi
prijs die Heere. Ja, en dan al een slag doen ze maar jokkie zeg ik dan maar. Ik zal jou maar moet samenvatten om bezig uit te gaan. Goeiemorgen allemaal. Prijs die naam van die Heere. God is goed hierbaar. Ja. Ja. God is goed. Hij blij getrouwd. Dus ons als mens, wat baie ontrouw is aan hom, maar hij blij getrouwd aan ek en u. Prijs die naam van die Heere. Ik is vanmorgen blij. Ik is vanmorgen dankbaar om u te kan staan. Halleluja. Want dat is hij wat met die gedaan. Dat is Jezus wat mij en u vanmorgen weergedragen. Daarom kan ons vanmorgen hier samen zingen. Ons kan vanmorgen hier samen blij wees. Ons kan vanmorgen ons getuienissen dragen. Ach, uitdragen. Die nog mekaar prijs die naam van die Heere. Want het is vanmorgen een voorrecht. Voor duizenden. Halleluja. Weet ik wel net vir jylle getuig. Jylle weet wat allemaal hierdie, van hierdie spaarboekies. Hierdie wat ons ja, toe van die jaar of toe maand ja. Of wat een maand dat verkrijg. Die koop as jy meer as 100 rand so goed koop in die winkel, dan krijg jy maar nou een seel. Okay. So ek versluit die daai dag daar toe dit uitkom, maar ek wil maar twee van hierdie boekies wil ek vol maak, want dat is nou een pot en een pan, siste Annie. Ja. Dat is een pot en een pan, jylle moet mooi luister. Ja, lekker goskoek, siste Annie. En so het nou aangegaan dierbares, en ek koop nou maar, soos ek maar nou koop, reken ook nog maar nie, en dan krijg maar nou sieltje of twee, en so gaan die maar nou boekie tussen te stoffelen. So gaan ons maar aan, en laat ons die twee boekies nou al vol, siste Selma. Ja. En maar nou leen maar daar. Moet ook maar nou waar een kijk. En dan prijs die naam van die Heere. Weet jylle, en ek sien toe hier begin, hier so na die begin januari, so tweede week, sien ek maar nie wat, ek gaan het nie maken. Ek gaan het rechter nie maken, sê dit jy maar. Want die pot wat ek wil hee, die pan, is 330 rand. En dan nog die deksel by, is ook 100 rand. So nie wat. Ek gaan het maar los, is de lus. En hoef jylle het nog baie geraad, ek het nog my koe bereid vir die pot en die pan. Ach, vir die deksel en die pot, maar ook okay, wat. Dat is ook maar nou oren voorbij. En so kom ek een dag, luid die geest van die Heere, ek moet my die vrou wat ek voor werk, ek vraag vir haar, want ek sien hoe sy het nou vreselik daar uitgestel, alle acht boekies wat sy nou gekoop, en sy het nou God het daar afgeraak. Oké, maar dis ook nou recht, dankie Heere, sy het dit gedoen. Ja. Ek vraag vir haar die dag, kom ek daar, ek vraag